Goeiedag, Beacon Familie Kerk. Wat 'n voorreg om met u weer te wees en u te kan bedien uit die woord van die Here. Ongelukkig kan my vrou Maruska Leni saam met my wees vandag nie as gevolg van onvoorsiene omstandighede buite ons beheer. Daarom wil ek u vra om saam met ons te bid in hierdie tyd en dat u haar in gebed en moet opdra in hierdie tyd. Maar vir die volgende oomblik wil ek met u praat uit die briefie wat Paulus geskryf het aan die Romeinse kerk. En ek wil saam met u lees uit die boek van Romeine 8 en vers 28. Dit lees soos volg. En ons, ek gaan lees uit die 33 Afrikaanse vertaling. Dit lees soos volg. En ons weet dat vir hul wat God lief het, alles ten goede meewerk vir hul wat na sy voorneme geroep is. Die Bybel sê ook in Psalm 138 en vers 8, die Here sal dit vir my volëindig. Moenie laat vaar die werke van u hande nie. Nou, wat ek hier voor my het vandag, is bestanddele. Hierdie bestanddele kan gebruik word om koek mee te bak. Ek het die cakeflour, ek het hier icing sugar, ek het hier melk, botter en rou eier. Nou as ek hierdie bestanddele alles vat en ek werk dit ten goede mee, dan kan ek in staat wees om vir u 'n koek te maak. Nie dat ek 'n expert op die gebied is van koekbak nie, maar as ek hierdie bestanddele reg gebruik en dit reg meewerk, dan kan ek daai koek bak. Maar as jy na hierdie bestanddele kyk en jy proe hierdie bestanddele een vir een, die cakeflour, dit proe mos nie lekker nie, dit proe sleg op hierdie rou eier. As jy dit moet oopbreek en jy drink dit of jy eet dit, dan proe dit mos nie lekker nie, dit proe awful. Maar as jy al hierdie bestanddele vat en jy werk het saam mee, dan kan jy 'n koek bak. Nou, hoekom ek hierdie vergelyking gebruik is, wanneer jy na jy eie lewe kyk, daar is insidente in jy lewe wat nie lekker is nie. Insidente wat veroorsaak dat jy die touwel wil ingooi, wat veroorsaak dat jy wil opgee. Daar is insidente wat veroorsaak dat jy huil. Daar is insidente wat veroorsaak wat pynvol is, tragedies en hartseer in die lewe. Nou die belofte wat God vandag gee in die boek van Romeine 8:28 dat is dat God alle hierdie dinge vat en hy werk dit ten goede mee vir hulle wat hom lief het, vir hulle wat na sy voorneme geskaap is. Nou die vereiste in hierdie skrif is dat jy God moet lief hê en dat jy na sy voorneme geskaap is, dan werk die Here dit ten goede mee. Daai pynvol experiences in die lewe. Jy sien, God het ons nie beloof 'n lewe sonder pyn nie, maar hy het ons beloof dat hy saam met ons sal wees elke oomblik van ons lewe. Dat hy harde plekke saam met ons sal deurstaan. Jy sien, want die vyand wil alles wat mooi is vernietig. En God vat hy gebrokene, hy stikkende plekke en hy maak iets mooi daaruit. Dit is wie die Here is. As jy gaan kyk na die skrifte, en ek wil jy terugvaat na die boek van Genesis 1. Die Bybel sê dat die aarde was woes en leeg en duisternis het oor die aarde was op die oor die aarde. Met ander woorde, die aarde was in 'n chaotiek toestand. En God het uit die chaotiese toestand orde geroep en God het gesê dat daar lig wees en daar was lig. Nou as jy gaan kyk hoe God in die begin opgetree het in die skepping, dan kan jy sien hoe die Here God ons lewens benader. Hy bring nog steeds uit chaos uit, bring hy nog steeds orde. Hy roep nog steeds uit duisternis, bring hy nog steeds lig. En God kan wat vernietigend is, wat gebroken, wat stikken is, kan God iets mooi uitmaak. En dit is wat hy aan ons lewens wil maak.
Die vyand het gekom te slag, te steel en te verwoes. En hy wil ons lewens vernietig. Maar jou boodskap kom uit. Die mes uit jou lewe uit. Die Here wil jou lewe as 'n getuienis vat. En hy wil dit 'n getuienis maak sodat jy vir iemand anders kan getuig en kan sê wat die Here in jou lewe gedoen het. Alles werk ten goede mee vir hulle wat God liefhet, vir hulle wat na sy voorneme geskaap is. Ek wil u net kom bemoedig met hierdie versie vandag. En net u moed inbrand. Ek weet nie vir wie hierdie boodskap is nie. Maar ek wil vir u sê daai plek dinge in die lewe werk die Here God ten goede mee vir hulle wat hom liefhet. En nou bid ek Heilige Gees dat die woord van die Here na God nie leeg terug sal keer nie, maar dit volbring dit waartoe die Here dit gestuur het. Die Bybel sê in Jesaja 40 en vers 8, die gras verdor en die blom vervlek, maar die woord van ons God bly tot in alle ewigheid. Hy wil bid, Here, dat die woord sal spreek tot iemand en dat hy sal minister tot iemand, dat hy alles ten goede mee werk vir hulle wat God lief het, vir hulle wat na sy voorneme geskaap is, aan die bloednaam van Jesus Christus bid ek het. Amen. Mag die aangesig van die Here skyn oor jou. En mag jy sy teenwoordigheid ervaar op hierdie oomblik nou, in die bloednaam van Jesus. Amen. God seën jou.